Kan jy net in vlak water pop of in dieper water ook? Baie belangrike vraag. Meestal sal ons kyk vir vlakker water. Water van so 2 meter diep maksimum diepte werk baie goed en jy kan die baber van daai 2 meter diepte af maklik oproep boontoe. Dieper is dit moeilik, maar dit hang baie af van die baber se mode, hoe hy eet en hoe hy op daai spesifieke dag reageer. Ja, ons vang baie babers in dieper water. Maar nou moet ek ook vir julle sê, meeste van die groter babers wat ons vang is in vlak water. Enkel diepte, nie diepte water. Dit is waar dit maklik vir hulle is om die visse te jag en te vang. Onthou, as hy in daai vlak sloep inkom, dan is hy daar om te eet. Of om, as die water bietjie warmer daar is en is die watertemperature is koel, sal hy inkom om in daai warmer water, daai meer gerieflike water vir hom te wees. Maar meeste kere sal hy in die vlak water in die somer inkom om te eet. In die winter gaan hulle in die vlak water in vir 'n bietjie warm temperature, veral die groter babers. So ja, jy kan in dieper water pop met sukses. Sekere dae, ander dae gaan dit moeiliker wees. As jy baie babers sien draai in die diep water en jy sien hulle is aktief daar, ja, pop in die diep water. Maar my raad sal wees, is soek daai groot snorre eerder in vlak water. En mense, onthou, hulle swem baie vlakker as wat jy dink. Geniet julle hengel, ons praat weer.